Right. Vriende, kom ons word stil voor die Here. Ja, Here, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Wanneer ons hierdie groet van die Here gehoor het, dan antwoord ons hom met 'n loflied. So ek gaan 'n lied met ons deel kort. Right, baie dankie vir die mense wat intussen nog by ons aangesluit het. Dis lekker om julle almal te sien. Vriende, ons gaan saam lees uit 1 Johannes uit 1 Johannes 5, so julle kan julle Bybels gereed maak. Right. Kom ons maak net die oë toe. Here almagtige God, baie dankie dat ons die voorreg het om uit U woord uit te lees. Ons besef dis 'n voorreg dat ons die Bybel in ons eie taal mag hê. Ons het selfs verskillende vertalings waarna ons kan kyk. Dit alles is regtig net vir ons 'n ongelooflike voorreg. En ja, Here, ons besef dat ons nie altyd dit waardeer of dit reg gebruik nie. Maar ons wil bid, Here, dat U deur die Heilige Gees sal kom. Dat U deur die Gees sal kom en ons harte sal oopmaak en U woord in ons bring. U woord in ons harte bære, sodat dit regtig in ons kan leef. Kom praat, Here, want die kinders luister. Amen. Alright, vriende, net voordat ek vergeet, onthou maar maandag aand, dinsdag aand en woensdag aand se week van gebed. Ons gaan ook op so 'n manier bymekaar kom. Ons mag dit nou nie anders te doen nie, maar dit lyk of dit redelik goed werk en julle is nou heeltemal vertroud met dit en daai dienste gaan om 7:00 wees. Ek sal vanaand al môre se uitstuur, maar dan na môre aan se diens die volgende dag sinne. Anders raak mense die mekaar en klik hulle op die verkeerde link. OK, ons is by 1 Johannes 5 vers 18. Ons weet dat iemand wat uit God gebore is, nie meer sondig nie, maar die seun van God bewaar hom en die duiwel kry geen houvas op hom nie. Ons weet dat ons aan God behoort en dat die hele sondige wêreld in die mag van die duiwel is. En ons weet dat die seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die ware God te ken. En ons is in die ware God, in sy seun Jesus Christus. Hy is die ware God en die ewige lewe. Liewe kinders, bly dus weg van die afgode af. OK, vriende, kom ons kyk na hierdie teks van ons. Dis ons laaste gedeelte wat ons saam behandel uit 1 Johannes uit, wat ongelooflike mooi brief is, né? Nou, kom ons sê, hanteer eers die maklike gedeelte. Hy sê, liewe kinders, bly dus weg van die afgode af. Hoekom? Omdat julle die ware God ken. Julle ken die ware God. Julle ken die God wat vir julle lief is, wat sy seun Jesus Christus vir julle gegee het. En nou vra mense, ja, maar vandag se tyd het mense nie afgode nie. Weet jy, dit het nie net oor die afgode gegaan nie. Dit het oor ander godsdienste gegaan. Dit het gegaan oor dat mense dink daar's 'n ander God. En eintlik is dit maar presies dieselfde as wat vandag gebeur. Daar's hoeveel ander godsdienste in die wêreld. Daar's hoeveel ander gelowe. Waarmee Johannes wil kom sê, bly weg van dit af. Bly weg van dit af. Julle het mos die Here Jesus Christus, julle die ware God. Maar dan is daar twee sake wat hierdie teks vir ons eintlik na vore bring en waaroor ek dink ons moet regtig gesels, of dalk drie sake. Die eerste een is wat ek wil vra, glo jy in die Here Jesus Christus?
of glo jy aan hom? Nou wat is die verskil? Daai julle daar's 'n teks in die Bybel wat vra, glo jy aan God? Ja, die duiwels glo dit ook en hulle sidder van vrees. Né? Dan nou vanoggend se teks wat ons uit Markus gedoen het. Daai bose geeste het onmiddellik geweet wie Jesus is. Hulle het dit dadelik geweet, hulle het dit dadelik erken. So die vraag is, weet jy wie Jesus is? Of glo jy in hom? Want sien, glo in hom is iets anders as om net aan God te glo. As ek aan God glo, dan besef ek, jy weet, hierdie goed, ek kyk nou so by my venster uit, dan sien ek so 'n paar mooi groen bome en ek besef hier's 'n natuur verder aan. Besef ek, hierdie natuur moes geskep gewees het. So daar's 'n God, daar's 'n hoër hand wat sy hand oor dit hou. Daar's te veel ander goeders wat my laat besef dat daar moet net logies gewys, daar moet 'n hoër mag wees wat regeer. Maar geliefdes, dis nie geloof in God nie. Dis bloot die erken dat daar moet iets wees wat groter as ons is. En dit doen baie mense. Maar om in Jesus te glo is iets anders. Dit het te doen met 'n diep geloofsvertroue, met 'n oorgee van my lewe in sy hande. Dit bring my by die volgende ding. Ons verstaan, dink ek, as ek en jy al die tekste lees waarvan daar getuig en wat staan dat God in my is. Verstaan, en dis redelik maklik om dit te verduidelik ook, dat die Heilige Gees kom werk in my hart, in my lewe. Die Heilige Gees is letterlik binne in my. Hy werk in my, hy besit my, hy rig my denke, hy maak dat ek besef dat ek die Here nodig het. So kan ons aangaan oor baie goed wat die Heilige Gees in my doen en vir my uitwys. Maar dis die Heilige Gees wat in my woon, dis God binne my. Ons teks vanaand praat andersom, van dat ons moet in God wees. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die ware God te ken, en ons is in die ware God, in sy Seun, Jesus Christus. Regdeur hierdie brief is dit 'n ding wat baie sterk na vore kom. Dit word hoeveel keer verduidelik, dat ons moet in God wees, in Jesus wees. Nou dink ek, dis nie so maklik om te verduidelik en te verstaan, as om te verstaan dat die Heilige Gees in ons werk. Wanneer ek dit oor dit gaan lees, dan probeer mense dit op 'n manier verduidelik. En onthou, dis bloot 'n menslike poging om hierdie goed te verduidelik. Maar die verduideliking gaan as volg dat in God wees het te doen met hierdie sterk geloofsverbintenis wat ek en jy aan God het. Dit het te doen met die sterk liefdesband wat daar is. En daarom is ek in hom. Nou, ek dink is heeltemal waar die verduideliking, ek verstaan dit. Ek dink net die rede hoekom Johannes dit nie so skryf nie, en hoekom hy kom skryf, ons moet in God wees, is dat dit vir hom om nog meer as dit gaan. Dis 'n dieper betekenis. Dis letterlik 'n intieme band tussen ons en God. En dit bring my by die laaste punt. Hierdie hele ding wat hy skryf, dat, en op ander plekke het hy dit genoem ook, hy sê ook, ons ken die ware God, dat die Seun van God het gekom en ons verstand gegee. Ek sal
dit love as almal daai verstand gebruik wat hy ons gegee het, né? Dit sal dan absoluut amazing wees. Maar hy het ons verstand gegee om ook die ware God te ken. Maar ken is weer eens iets anderste as om te weet van. So vriende, ek wil weer vra, ken jy God of weet jy van hom? En ek meen, dis soos baie van julle. Ek weet van baie van julle. Ek weet goed, want ek hoor goed oor jou. Ek het jou dalk kon ontmoet. Ek het sekere goeders gehoor van jou. Kan goed lees van jou, as jy nou baie bekend is, né? En so kan ons baie weet van mense. Maar om iemand regtig te ken, daar is 'n handjievol mense wat ek kan sê, maar ek ken daai mens regtig. Daar's ook net 'n handjievol mense wat my regtig ken. Nee, want om iemand te ken, nou hierdie teks is in Grieks geskryf, maar die woord ken kom eintlik uit die Ou Testament uit, baie sterk in verhouding met God. En daar word die woord yada gebruik, wat 'n baie spesiale band veronderstel en 'n baie intieme band veronderstel. So om iemand regtig te ken, moet ek 'n pad met iemand loop. Om iemand regtig te ken, vat tyd. Om iemand te ken beteken letterlik dat ek eintlik my lewe met daai persoon deel. En daarom, as ons nou terugkom by ken ons vir God? Hoe ken ons vir God? Deur tyd met hom te spandeer. Deur letterlik elke dag blootgestel te wees aan sy teenwoordigheid. Deur intieme pad met hom te loop en sy liefdeshart te sien. Ons gaan nie vir God leer ken deur af en toe 'n erediens by te woon. En ekskuus, dalk trap ek nou op tone, maar onthou, dis great om 'n erediens by te woon. Dit is fantasties dat jy dit doen. Maar ons gaan nie vir God leer ken deur net af en toe 'n erediens by te woon en dan wanneer ons iewers in die nood is en ons goed dit nie uitwerk nie, dan bid ek gou en ek vra, Here, help vir my. Ek dink nie ons gaan vir God so leer ken nie. Om vir God te leer ken, gaan heel eers vra dat ek 'n liefdesverbintenis met hom aangaan. En jy kan dit verwoord soos wat jy wil. Jy kan weer 'n keer kom sê, maar ek gaan weer my hart vir die Here gee. Hoekom het ons so gepraat? Want ek gee my hart vir hom, want dit is die setel van my emosies. Dit wil sê dat my hele mens is, my liefde gee ek vir hom. So ek dink dit begin deur regtig weer 'n liefdesverbintenis met God aan te gaan. Verder gaan ek, omdat ek hom liefhet, gaan ek tyd spandeer met God. Gaan ek my dag, my drome, my bekommernisse, gaan ek met God deel. Ek gaan spesiale tyd maak om stil te wees by God. Nie as een of ander wettiese ding wat ek moet nakom en ek moet nou hierdie stilte tyd hou en dit lê soos 'n straf voor my nie. Nee, omdat ek die voorreg het om by my liefdevolle Vader te gaan sit. En ek actually by hom wil wees. Ja, lief vriende, ken, vat 'n stuk effort. Dis nie iets wat maar net gebeur nie. Dit val nie net uit die lug uit nie. Dit vat iets. Vat 'n stuk commitment. Ek het nog nooit agtergekom dat ons 'n Afrikaanse woord kry wat dieselfde emosionele ding sê as commitment nie. Maar ek en jy kort 'n commitment
aan God, 'n liefdesverbintenis, waarin my diepste begeerte is, om hom beter te leer ken. Nie net te hoor wat die dominee van hom sê, hoe belangrik dit ook al mag wees, wat die Bybel van hom sê, wat baie meer belangrik is, maar omdat ek self met hom gepraat het, en self met hom tyd spandeer het, dan kan ek hom regtig leer ken. En dis 'n voorreg. Dis 'n voorreg wat die Here Jesus vir my en jou kom bewerk het, wat hy vir my en jou gegee het, dat ons die ware God mag ken. Dat ek as 'n mens, met al my foute, met al my goed wat ek droog maak, met al my verkeerd verstaan van goed, kan ek as 'n eenvoudige mens in 'n persoonlike verhouding met die lewende, almagtige God staan. Dit is verstommend. Dis absoluut amazing. Maar ek mag dit doen. En ek kan. En ons het die uitnodiging na dit. Ons het die liefdesuitnodiging na dit. So vriende, hoor God se liefdesuitnodiging. Hoor dit soos 'n pa wat vir sy kind vra om bietjie by hom te kom sit. Pa wat vir 'n klein dogtertjie vra, jy kan maar bietjie op my skoot kom sit. God nooi vir jou. God nooi vir jou uit. Hoor dit. Amen. Kom ons bid saam. Here almagtige God, dankie dat ons U naam mag aanroep. Here God, dankie dat ons U mag ken. Dis 'n voorreg. Here, en baie keer moet ons bely dat ons ken U maar eintlik baie swak. As ons dink, dis hoe U gaan maak, dis hoe U gaan optree. Vergeet ons baie keer hoe lief U vir ons het. En ek wil bid dat U vir elke mens wat vanaand hier is en luister, en vir elke mens wat dit dalk later op YouTube kyk, dat U deur die Gees vir hulle sal aanraak, en dat U hierdie diep begeerte sal skep in ons harte, om U nog beter te leer ken. Maak ons verstand oop, Here. Ons pleit dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Hey, vriende, baie dankie. Daar's iets in die chatbox wat julle mooi kan lees. Ek gaan vir ons 'n slotlied deel, wat U dan weer lekker kan saam sing. Vriende, baie dankie. Dit is nog vir my lekker vrolike lied daai. Ek wil weer uitnooi, almal van u. Julle is altyd welkom. Ons het groot waardering wanneer mense in die chatbox goed met ons deel. Dit is ook 'n geleentheid baie keer om iets te getuig van jou eie ervaring rondom God. Dis ook 'n geleentheid om dalk baie keer vrae te vra, maar u is regtig baie welkom. Baie waardering daarvoor. Ek wil weer eens baie dankie sê vir almal wat in hierdie diens is. Daar het nou nog 'n spul mense bygekom. Ek is absoluut verstom op 'n mooi manier. Regtig die mooiste manier wat mens kan verstom wees, nee, oor die groot getal mense wat die dienste nou bywoon. Dit groei en ons beleef dit absoluut as 'n groot genade, as net die seën van die Here dat hy vir ons help. En ja, bid vir ons, bid vir ons gemeente, bid vir die week van gebed. Daar's baie goed wat hierdie week moet gebeur. Bid vir die kerk, vir ons beplanning vir na die 15de, vir wat dan moet gebeur. En dan het iemand 'n baie mooi voorstel gemaak. Uiteindelik het 'n paar mense my gevra, maar ek bly vergeet, ek bely dit. So ek moet onthou om dit volgende Sondagoggend met die e-pos te noem. So julle moet almal my onthou. Julle is nou 20 mense wat help onthou. Julle het nou mede verantwoordelikheid vir dit. Volgende Sondagoggend gaan ons 'n nagmaaldiens hou op ons Zoom. So julle gaan julle nagmaal goed gereed kry.
Nou, as jy soos ek is, het jy lankal nie meer wyn in die huis nie. As jy nog wyn in die huis het, ek mag nou seker nie in die kerk sê jy drink aan te min nie, maar dan het jy te veel gehad om mee te begin dalk. So, of jy het net baie goed beplan, of jy het dit spesiaal gehou vir nagmaal. Kom ons gee jou daai geleentheid toe. Maar mense vra my reguit, maar dominee, ek het dan nie wyn nie. Ek het ook nie. Ek gaan doodgewoon gaan druiwesap koop by ek Spar, dis waar ek het gaan koop, so ek gaan oor die pad loop Spar toe en druiwesap gaan koop. Op 'n tyd het Johannes Calvin nagmaal bedien in Genève. Daar was baie dienste. Hy het op 'n tyd 5 keer 'n dag gepreek. Elke dag. Mense het gestroom na die plek toe waar hy gepreek het. En elke diens was 'n nagmaaldiens. En daar was nie wyn beskikbaar later nie. Toe het hulle met water nagmaal gehou. Doodgewoon omdat daar nie wyn was nie. En dit het geen afbreek gedoen aan die heiligheid van die oomblik of die heiligheid van die teken nie. So ja, kom ons erken, ons verkies om wyn te gebruik, maar as ons nie het nie, dan is dit oukei. Dan gebruik ons wat ons het. Daar's in elk geval baie gelowiges, regtig baie gelowiges. Ek het interessante navorsing gelees wat sê daar's 67% van gelowiges drink geen alkohol nie. So dis die meerderheid julle, dat ons kan ons nou nie so dan mense uitsluit uit die heilige nagmaal nie. En daarom is dit eintlik heeltemal goed om dit met druiwesap of iets anders te vier. So hierdie uitnodiging, help my onthou. Hier kom 'n vraag wat my nou heeltemal van my storie af het. Dankie Reino. Ons moet weer 'n slag curry en rys maak. Ek sê jou wat, Reino, as jy nou vir my kan sê watter aand dit gaan koud wees en gaan reën, dan maak ons op daai dag curry en rys. Ek dink dis 'n goeie plan. OK. Vriende, baie dankie vir daai vraag. OK. Ek gaan vir ons afsluit met die seën van die Here vir die uit te spreek. Ek sien hier's 'n gebedsversoek. Ek sal regtig daarvoor bid in my eie stilte tyd en die res van julle kan ook. Julle kan dit daar lees. U mag ook op die chatbox gebedsversoeke rig. En dan natuurlik in die week van gebed sal ons spesifiek voorbereiding doen vir sekere sake ook. So vriende, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy wonderlike vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees. Amen. Baie mooi aand vir u, mooi week vir elkeen van julle. Sterkte, baie ouens het 'n woeste week wat voorlê. Ons dink aan elkeen van julle. Mooi bly. Weet jy, ek moet seker